Goeiedag Graad 9, ek behandel gou-gou met julle een voorbeeld van die KJ, KAJ en die KBJ so gemeng, dat julle die transaksies van mekaar kan begin uitken. Ek het dit goed gedink om nou gou-gou eers deur die transaksies te lees, en dan die transaksies in joernale te identificeer. Goed, so nou die eerste transaksie het ons hier so op die tweede, hulle sê, koop handelsvoorraad op skuld, die feit dat ons koop en is op skuld, dan weet ons dit gaan een KJ transaksie wees. We gaan nou soms so hier klein skryf KJ, krediteer joernaal. Goed, dan het ons het, hier so sê hulle vir ons, koop skryfbehoeftes en dan sê hulle ons betaal per check. Nou het ons weer gekoop, maar hulle het nie gesê ons koop op skuld nie, en hulle sê betaal per check, so dis KBJ. Dan het ons koop verpakkingsmateriaal op rekening, sê hulle vir ons hier so, en met ander woord op rekening beteken is 'n krediteer van ons wat ons by gekoop het. Hier sê hulle betaal per check, dit is 'n keyword vir ons vir die KBJ. Goed, dan op die 13e sê hulle ons stuur foutiewe goedere terug. Okay, so ons kan ook baie keer goeders aangekoop het en nie tevrede wees met die produk wat ons gekry het, of is foutief, of is die verkeerde kleur, of dit is swak kwaliteit, of wat ook al het mag wees, maar ons stuur dit dan terug en hulle gee nog vir ons die brondokumente bied nota 23, en dit gaan dan in die KAJ, die krediteerde afslag joernaal. Goed, koop handelsvoorraad aan by JJ verskaffers, en hulle sê ons betaal per check, so dit gaan wees KBJ. Dan die 24ste, ons laaste enetjie betaal per check. Goed, dan sê hulle ons betaal op ons rekening af, so ek gaan net hier onderstreep betaal per check, en dit sê vir ons dit is KBJ. Goed, nou joernale gebeur gewoonlik in datumvolgorde. Elke dag aan die einde van die dag word die transaksies eintlik outomaties gepos na die verskillende joernale toe. Nie noodwendig soos wat ons het nou doen en die einde van die maand het ons al die transaksies en nou moet ons dit in die joernale sit nie, maar dit is nou nie vir ons prakties moontlik om vir jou 30 dae lang elke dag paar transaksies te gee nie. Goed, so ons sê vir jou al die transaksies al te saam, maar 'n goeie eksamen tegniek is om die transaksies van mekaar uit te ken, nie, mooi deeglik seker te maak, en dan is dit net makliker as jy jou toets moet invul om eers al die transaksies wat KBJ is te doen, of wat ook al, wat ook al joernaal jy eerst te kies. Want anders op 'n tydjie op die antwoordblad is die joernale nie op dieselfde bladsy nie. En dan moet jy die hele tyd blaai, blaai, blaai en dan naderhand en veral hier so met die KBJ, die KJ en die KAJ lyk baie dieselfde. En jy kan so maklik per ongeluk die verkeerde transaksie in die verkeerde joernaal gaan skryf. So as jy besig is met die KBJ, dis 'n voorstel van my, jy hoef dit nie toe te pas nie. Maar dis hoe ek het altyd toegepas het, omrede ek het makliker gevind het en het my minder die mekaar gemaak het, terwyl ek stresvol besig was om my toets te skryf. Goed, so ek gaan dan nou eers die KBJ wat ek nou hierso ingetrek het, al die KBJ transaksies dan nou hierso voltooi. Nou ek gaan begin op die 6ste, het hulle vir ons gesê, het ons skryfbehoeftes gekoop by LN Beperk, en hulle het gesê, ons moet check 97 uitrek daarvoor, en ek gaan niks skryf in my folio kolommetjie hierso nie, want dit is nie vir my akkrediteer nie, ons het dit nou kontant betaal, en dit was R450, en dit was vir skryfbehoeftes. Nou hier kan jy nou sien, in hierdie oefening is hier nou nie 'n skryfbehoeftes kolommetjie nie. Goed, en sodra daar nie 'n kolommetjie is nie, dan maak ons hierso 'n inskrywing in die diverse rekeninge. En skryfbehoeftes is 'n nominale rekening, dis hoekom ek 'n N daar in die folio kolommetjie sit. En daar sê dan is dit, nommer 6 is nou volledig. Goed, dan het ons hier op die 8 het hulle gesê, het ons 'n KBJ transaksie, betaal per check ter gedeeltelike vereffening van ons rekening. Onthou vereffen beteken, hulle sê ons vereffen die rekening, betaal ons die volle bedrag. Dan kan hulle ook van ons verwag om te gaan kyk by die saldo aan die begin van die maand en kyk of het die mense nog verder, ons nog verder by die mense gekoop het. Dan moet ons kan uitfigure ook van die volle bedrag wat ons tot op daai datum skuld moet ons betaal. Maar hulle doen dit nie altyd met die graad 9's nie, maar
het is net gedeeltelike vereffening. So ons gaan net 'n deeltjie van ons skuld by hulle betaal, maar ons betaal per cheque. Want al koop ons op skuld by mense, een of ander stadium moet ons dan nou hulle terugbetaal. En in daai oomblik, al het ons nie betaal die dag toe ons het by hulle op skuld gekoop het nie, op daai latere stadium betaal ons dan en dan moet dit in die kontant betalingsjoernaal voorkom. Goed, en dit was vir jou verskaffers. Nou gaan ek 'n K in die foliokolommetjie maak om rede dit te krediteer is en hierdie is vir my 'n aanduiding dat ek hierdie moet ook gaan inskryf in die krediteure grootboek. Met ander woorde, hulle spesiale eie lysie en dit kan jy in 'n volgende videoetjie sien wat ek vir julle gaan doen. Goed, so ons het R500 by hulle betaal en dit is niks anders as 'n krediteure kontrole inskrywing nie. Want hierso betaal ons ons skuld, wat ons krediteure kontrole is af. Hy is dan ook voltooi. Kom ons kyk daar op die 19de. Koop handelsvoorraad by jou verskaffers en betaal per check. Let net op, my checknommers volg al die pad nog op mekaar. As hulle sou gesê het, ons maak 'n elektroniese oorbetaling in 'n bankrekening, of betaal direk in 'n bankrekening, of iets van die aard, dan kon ons hierso by die brondokument bankstaat gesit het, nê? Goed, nou gaan ons nie in die foliokolommetjie K maak nie. Om rede ons kontant aankoop. Stem jy saam dat soms kan jy byvoorbeeld by winkels soos Makro kontant betaal en partykeer koop jy op rekening. Goed, jy kan by dieselfde plek 'n rekening hê as ook kontant goeders aankoop. Goed, dalk het die besigheid 'n reëling dat daar spesifieke items is wat hulle op skuld koop en ander items wat hulle kontant voor betaal. Let op dat jy nie outomaties, omdat jy nou gesien het, jy verskaffers en jy verskaffers weer 'n K in die folio maak nie, want anders gaan jy dalk die mekaar wees, dat jy dalk nog afbetaal het by hulle of iets van die aard, maar dit is nie hier die geval nie. So op die 19de het ons R1100 sandels voorraad dan nou by hulle vir kontant gekoop. En dit is dan nou daai enetjie voltooi. Dan het ons hier op die 24ste het ons by GP Winkels ons rekening betaal. So GP Winkels het ons dan nou hierso gaan ons 'n K maak en die volgende cheque nommer en dan het ons hierso 'n R2000 bedragie en dit gaan ook dan nou R2000 in krediteure kontrole wees. Goed, en dan die totale, bank is 'n bate wat balansstaat is, handelsvoorraad is ook 'n balansstaat en krediteure ook. En dan hier het ons dat die nominale rekening in die diverse daar. Goed, nou is dit die krediteure joernaal en die krediteure afslagjoernaal se beurt. Op die 2de het ons dan nou koophandelsvoorraad op skuld by GP Winkels vir R2500 en dan sê hulle vir ons hier van daai hernommer daai faktuur. Nou in my vorige video het ek verduidelik waarom ons die fakture hernommer, want al die verskillende besighede het verskillende nommeringstelsels en ons moet een kontrole kan toepas op ons filing system en ook ons volgorde sodat ons weet ons laat niks uit nie. Goed. Goed, het ons dan nou op die tweede faktuur is 67 en ons het hier GP Winkels. En ons gaan hierso dan nou in die folio 'n K maak vir krediteer sodat ons onthou dit moet oorgeboek word na hulle rekening toe in ons boeke. Goed, en hulle het gesê ons het handelsvoorraad gekoop op skuld. Goed, so daai enetjie daarso is gedoen. Dan het ons die volgende enetjie op die 7de het ons verpakkingsmateriaal gekoop by GP Winkels en dit was ter waarde van R750 en presies soos wat 'n kontantbetalingsjoernaal werk, as jy nie 'n kolommetjie is nie, dan word die inskrywing daar in die diverse gedoen. En nou tel ons op en dit is dan die totale, daai se balans, daar te balans staat. Goed. By ons krediteure afslagjoernaal het ons nou net een transaksie en dit is daar op die 13de. En hulle sê vir ons is die debietnota nommer 23 uitgereik
en dit is aan GP Winkels. En hier moet ons dan ook aandui, dit was nou gewees vir foutiewe goedere en goedere is ons handelsvoorraad en dit was R570. Ons moet ook dit gaan regstel by ons handelsvoorraad self, want die handelsvoorraad is iets wat ons nou nie meer het nie. Dit maak ons handelsvoorraad weer minder, want ons het dit weer weggestuur. Dis hoekom die joernaal by die krediteure joernaal en die krediteure afslag joernaal basis precies dieselfde lyk. Van dieselfde goeders wat ons wel op skuld aangekoop het, is daar ook 'n moontlikheid dat ons dit op skuld dan nou so terugstuur. Goed, en dit is dan nou R570 en R570. As hulle ooit vir jou sê, jy moet nie die joernale afsluit nie, dan beteken dit net, jy hoef nie die totale op te tel nie. Hulle sal jou 10 teenoor nie penaliseer as jy doen nie, maar gewoonlik is daar ook dan nie plek daarvoor nie, en ook en dan sal jy net jou tyd mors en nie punte daarvoor kry nie. Goed, dit bring my dan nou by die einde van my voorbeeldvideokie van 'n KJKAJKBJ. Kyk uit vir my oorboekvideokie waar ek hierdie drie joernale dan nou gaan oorboek in die algemene grootboek, en dan is ook my videokie wat daarop gaan volg wat ek 'n krediteure grootboek en 'n debiteure grootboek rekeningkie vir julle gaan wys.